It is I, Orion, speak it just, speak it, Sarah. Hello. All right, hello. Guten Abend und bei welkom bei mein laatste antwoorddenken. Het is al 3 maanden wat ons elke week, omtrent elke dag, video's gemaakt het. En jy is nie vanavond tot ziens, maar het is mijn laatste video wat ek vir julle maak op ons program. Want ons program volgende week van volgende week af verander. En ek voel so'n bietjie nostalgisch op een manier. Dit was erg baie pret geweest, was erg baie lekker geweest om die altijd vir julle te kom bedien met die woord en met die video's. Tyk jy dagen, mis weet jy altijd wat om te sê nie, maar was baie pret en lekker geweest. So ek het 2 dingetjies wat ek bietjie met julle wil deel net om af te sluit. En dit is 2 lekker onderwerpe. Dit gaan eintlik dis meer van 'n aanmoediging, bemoediging wat vanuit my stokperdjie gaan kom, geanker in die woord. En 'n ander een is 'n getuienis wat ek met julle wil deel. Maar ek moet my mond 'n bietjie warm maak en dat maak. So ek is nou 'n bietjie rustiger met hierdie video, want ek wil bietjie met julle net vinnig, nie vinnig nie, bietjie lekker met julle gesels. So, hallo en baie welkom by ons YouTube kanaal en by ons aantoedenking. My naam is Rian. En as jy vir die eerste keer ingeskakel het, vriende, dan wil ek jou asseblief aanmoedig, druk aan die like knoppie onder, druk die subscribe knoppie langsom, en langsom druk die klokkie knoppie, want hy gaan vir jou kennisgewings gee, soos ons nuwe video's oplaai. En vriende, ek het die eerste onderwerp wat ek wil gesels is 3D printing. 3D printing. Nou, die van julle wat my ken, weet ek doen 3D printing. Ek het 'n 3D printer. En as jy nie weet wat 3D printer is nie, dit is hoe 'n 3D printer lyk. 'n 3D printer, dink aan 'n klein mini glue gun wat ons bo is en jy stoot vir hom die materiaal in van bo af. Hy smelt dit en met 'n klein fyn nozzle spoeg hy die plastic onderuit en hy doen laagie vir laagie en dan kan jy allerhande mooi goed maak wat nogal regtig uniek is. So ek het 'n 3D printer, dis hoe my printer lyk. Nou, daar's iemand in die kerk, 'n wonderlike ou, en ek gaan nie sê sy naam is Theo nie, want ek gaan almal weet wie dit is. Maar hierdie ou het ook 'n 3D printer en hy het laas jaar vir my iets gemaak en hy het dit vir my en dit het my in die stokperkie ingekry van 3D printing. Nou, hoekom praat ek oor 3D printing? 3D printing is een van my stokperkies, ek het baie stokperkies. Maar daar is iets wat ek in begin van lockdown met julle wou gedeel het oor 3D printing en dit kan ek kan 'n lyn daar deurtrek na die Here toe. En ek wil die 3D printing proses as 'n illustrasie gebruik om julle hier te gesels. En so wat gebeur is met 3D printing, het jy 'n oppervlakte waarop jy print. Hulle noem dit die bed of die bed. Ja, die bed. Soos dit weet bed waarop jy slaap, dis die bed. En jy print op hom. En dan hy lê die eerste laagie neer. Dan eerste laagie moet baie perfek neergelê word. Daai eerste laagie nie mooi presies neergelê is nie. Hy moet 100% waterpas wees. Hy moet nie gebuig of iets wees nie, want dan gaan een kant hoër wees as die ander kant. En dan gaan die hele ding skeef uitkom. En waarop dit neerkom is dat jou bed waarop jy daai eerste laagie wat jy print, dit lê die fondasie vir die res van jou model wat jy gaan print. Of jy nou 'n mannetjie gaan print of 'n kar of 'n apparaat of 'n funksionele part in die huis kan gebruik, selfs 'n washer of 'n boorpunt, enigiets, jy kan reg enigiets print. Wat ook al jy print, as daai fondasie, jy eers noem dit 'n first layer. As daai first layer nie mooi perfek glad is en goed vasplak op die bed nie, dan soos jy begin print, dan kan hy loskom en as hy loskom, dan maak dit 'n hengse gemors. Dan het jy nie 'n mooi item soos hierdie nie. Maar jy het 'n lelike spinnekop spinnerak gemors wat soos hierdie lyk. En so vir mense wat in 3D printing stokperdjie is, dis een van die goeders wat ons die meeste mee sukkel en dit is om seker te maak dat daai eerste laagie perfek is en ons spandeer baie tyd om die masjien te stel. En die illustrasie wat ek gee is dieselfde met ons geestelike fondasie. As ons fondasie en ons dis van huis se enigste jou fondasie nie reg is nie, en help dit jy bou, en gaan alles in mekaar val nie. As daai eerste laagie by 3D printer se bed nie mooi vasplak nie, dan soos hy begin print bo-op en begin hy goed rondgly,
En hy staan nie stil nie, en dan begin hy rond speel, en dan wend, en uiteindelik dan breek hy los, en maak hy net 'n groot spinnekop gemors, en as jy gelukkig is, breek het nie jou machine, en dan moet jy ding stop, en dan moet jy gemors skoon maak. En ek sien selfde in ons geestelike lewe, beteken is ons fondasie nie heeltemal reg nie, en dan begin ons bou, en ons wil net nog dinge leer, en nog dinge doen, en soos ons aangaan, pak ons boop die fondasie, maar op een stadium dan kom dinge, ruk en tik het aan ons, of hy stamp een bykie, en dan volgende kan glij die fondasie, of hy breek los, en dan stort ons lewe in duie, of ons geestelike lewe in duie, en ek kan sê verstaan, man, hoekom gebeur dit soos dit gebeur nie, en dit is omdat ons fondasie nie op my reg is nie. Ek wil graag 'n teks met julle deel, want jy teks met julle deel, jy het dit jou mondelik al gehoor, en dit is in Matteus 7 vers 24, waar Jesus praat oor die twee fondamente. Jesus sê, elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en daar volgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man, wat sy huis op rots gebou het. Die stortreën het geval, voetwaters het afgekom, winde het teen daar die huis gewaai en daaraan geruk, en toch het dit nie ingestort nie, want die fondament was op die rots. En elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en nie daar volgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op sand gebou het. Die stortreën het geval, voetwaters het afgekom, winde het teen daar die huis gewaai en daaraan geruk, en die huis het ingestort en heeltemal verwoes. Toe Jesus klaar gepraat het, was die skare verbaas oor sy onderrig, want hy het hulle geleer soos 'n man met gesag, en nie soos hulle skrifgeleerdes nie. Daar is baie verse in die Bybel praat oor die fondasie, en het sê dat Jesus is die fondasie. Jesus is die fondament, die apostels en die profete is die fondasie, waarvan Jesus die hoeksteen is, en hier sal lees ons ook dat, as ons doen wat Jesus van ons verwag, as ons volgens Jesus se woord en sy opdragte wandel, dan is ons soos 'n huis wat op 'n rots gebou is. Ons is op 'n stewige, vaste fondasie. En dis by my bemoediging vir jou, na die laaste 3 maande van al die video's ons gemaak het, alles wat ons, en ons gaan steeds video's maak, ja, net Dominicus gaan dit doen, en ek gaan meer focus op Megacell, en ek sal nou en dan toch 'n video vir jou uitbring, so moet nie, dit is nie heeltemal tot ziens nie, maar die ding wat vir my uitstaan, en dis dat ons reg aan probeer werk, dit is, ons fondasie moet in Jesus wees. By Ontdek 201 met ons geestelike groeikursus, dan gebruik ons die metafoor om te sê dat ons allemaal het 'n fondasie, waar ons was, waar ons vandaan kom, die teologie ons gehoor, die preek ons gehoor, ons allemaal het 'n fondasie, en dan teken bouw ons maar fondasie, dan moet ek graag krake inkom, want daar nie altyd inwendig, dan miskien ook paar gapings in die fondasie was, en wat ons dan doen by Ontdek 201, by die geestelike groeikursus, ons kap oop na die fondasie, en ons gooi in die versement, en ons maak het reg, ons maak sê dat die fondasie goed geanker is, voordat ons daar vanaf verder bouw. En dit is die selfde vir ons persoonlike lewe. As ons fondasie op Christus bou, op die woord van God, dan is dit 'n stewige fondasie. En as ons dit nie doen nie, as ons nie seker maak dat die fondasie heeltemal reg is nie, dan gaan hy gly, en hy gaan 'n gemors maak. Net soos my 3D printer ook 'n gemors maak, wanneer hy nie goed vasplak op die onderkant nie. En net vir diegene wat dalk wonder, as hy nie vasplak nie, dan moet ek alcohol, ons almal is nou so gewoond aan IPA, alcohol, ons hande sanitize, ek gebruik amper iets so sanitizer, 70 of 90 of 100% alcohol, dan wryf jy daai ding mooi skoon, dat al die olie goed kan afval, en dan kan jy weer beter vasplak. En dit is ons beteken ons eie lewe moet doen, beteken moet ons erg tyds met die woord, om by Here uitkom, en vir Here vra ons te help, om ons fondasie, dit 'n bietjie weer mooi skoon te maak, dit op te patch, en dat hy reg is, so dat ons daarvan kan bou. So, dit is die eerste ding, kry fondasie reg. Die laaste, dit wat ek vir julle wil noem, en dit is ons, dit is die getuienis wat ek met julle wil deel, dit is wat dit is. Dat ek net gou vinnig asemhaal vir 'n oomblik, en ek hou nou weg met my asem. Die getuienis, daar is 'n ou wat ek ken, en ek onlangs met hom gesels, en so, daar is 'n klein incident gewees, op 'n groot IT-forum, en ek gaan nou nie precies name noem, maar daar is 'n groot IT-forum in Suid-Afrika, en gisteraand skakel ek in en ek sien hierdie nuwe post of hierdie artikel wat die ou geplaas het op die forum. Maar as die ou wat nou praat en hy begin en sê, ouens, ek wil net my hart opmaak. Ek het niemand om mee te praat nie. Ek het nie veel vriende nie. Ek het nie 'n mentor met wie ek kan chat nie. So, julle my maar verskoon, maar ek gaan my nou hier op die publieke forum plaas, want ek wil net graag my hart deel met iemand, so ek gaan hier skryf. En hy is Afrikaanse ou en hy praat en hy skryf. Hy is 'n jong ou, ek dink hy is so 29, hy is onderwyser, jy was hoor op in die land. En die ou skryf my is mismoedig. Weet die ou kyk swaar, weet salarisse is ook min, wat baie mense wat finansieel swaar kry. Hy is dankbaar dat hy nog steeds ietsie het om te eet, daar's eiers en brood ten minste in die
yskas, maar daar is nie geld in rekening nie. En een ding na ander loop skeef, dan is daar een stuk en dan moet daar een vervang word en het voel vir hom asof daar net nie enigszins sonskyn is, as daar nie een oppunt of een iets is maar uit te sien nie. En die ou is daarig as moedig en hy praat en hy deel daar en hy sê, weet jy wat, en dis wat hy dit, weet, ek weet nie wat jy hiermee gemaakt het, weet as jy wat het lees, die leeser, ek weet nie wat jy van gedink nie, maar dankie dat jy dit gelees het, dat ek in my hart kon opmaak. En ek kom, en ek sê die kommentaar, ek sê vir jou, hoorie man, stief my boodskap, stief my nommer, ek bel jou graag, ek sal graag met jou wil gesels. En net daarna kontak iemand in die kerk my, en die persoon is ook op die forum, en hy sê van nie, maar hy het gesien, ek het daar kommentaar gelever, en hy het vir die ouwe boodskap gestuur, hy het ook uitgegryk in die ouwe voor my, en hy het vir my lang boodskap gestuur, hy het vir my bemoedig, en hy het vir my versie met hom gedeel, en hy het hom recht probeer bemoedig. En die ouwe het op die persoon wat in die kerk is gereageer, en hy het gesê, jy nou, ek is eindelijk een Christen, maar ek het al so ver, weet, ek het al bykie lauw geword, flauw geword, en ek sukkel, weet, en is erg moeilik, en dit beteken van so baie, dat jy uitreik na my toe, en dat jy my bemoedig met die Bybelvers, en weet, die tyd maak om dit te doen. Jy weet, en vrienden, en ek, in die oomlik, toe voel ek my trots op die ouwe, en soos, yes, well done, ek gaan nie sê wie die ouwe is nie, maar, as jy die video kyk, jy weet wie jy is, ek kan vir sê, dankie man, weet, well done, dit is waar het gaan, om op 'n publieke forum, wild weer een persoon wat swaar kry, 'n boodskap te stuur, om te bemoedig met 'n vers, en die persoon reageer daarop. So ons sal sien, want toe gaan het forum toe hiervan af. En vrienden, dis die twee bemoediging, dit is een getuienis, maar is een bemoediging om te sê, maar weet jy wat, ons hoef nie net in die kerk mekaar te bemoedig nie, ons kan enige wildvreemdeling op buiten bemoedig, of ons moet weet of hy die Here dien of nie. As ons sien mense, kan jy swaar, reik uit, stuur een boodskap, sê bid vir hom, vraag hom of jy kan help met iets. Weet, dit is om die sout en lig te wees op die aarde, dit is wat beteken om sout te wees in die breed wereld waar ons Jesus hande en voete is. So vrienden, vir die pad voor en toe, in die toekomst, kom ons kyk uit vir mense om ons wat swaar het. Kom ons kyk uit vir mense wie ons kan bemoedig, mense wie ons kan bedien die evangelie, so dat ons Jesus hande en voete kan wees. Ons weet nie die impak van wat beteken of iemand te bid, of om vir hulle net contact te maak en te bemoedig nie. Ek en jy mag toch nie een skakelpunt wees vir iemand wat die persoon na Here toe kan lei, en by die kerk kan integreer. So, dit is my twee ding wat op my hart is. Baie dankie dat jy sonder ingeskakel het, jy sonder en gekyk het tot dusver. Ook van allemaal wat my terugvoer gegeet door die laatste paar maande met die video's wat ek gemaakt het. Ek waardeer veel as ek baie, is erg my lekker. En ek sien uit na wat al voor hulle en al die werk wat ons ook nog gaan doen en al die ding wat ons in plek kry om ons bediening net verder voortoe te vat en so dat ons nog meer mense kan bereik. En ek wil dit weer eens vraag, asjeblief, like en share die video's. Deel dit met jou vrienden, deel dit met jou familie. Hallo Rusty. Deel dit met jou vrienden en met jou familie. Stuur dit uit, hoe meer mense gaan kyk, hoe meer mense kan ons bereik met die evangelie. Ek sien vir julle tot ziens, en begin het Rusty baie in die video's verskyn, en nou kom sê weer net hallo en tot ziens. Hallo julle, Rusty. Sê hallo. Sê hallo vir mense. Okay. Hallo Emma. Emma wil ook hallo sê. Ek gevraag julle. My hond het dan net wakker geword. Maar wat ek, vrienden, kom ons bid saam, ek wil graag afsluit met gebed, vir tot ziens sê. Vader, ek kom sê vir jy dankie vir jy voorreg, om die gemeente, Heere, die mense te kan bedien met die woord. Heere, is my vriende, is my familie, is, en ek ken nie allemaal wat jy nou in die video's kyk nie, Heere, maar is my lekker om my hart en jy hart met dit te kan deel, en ook om so om die woord te gesels. Heere, ek wil bidde, Vader, jy spreef elkeen van ons al seën, Vader, dat jy vir ons help om jy hande en jy voete te wees in die wereld. Heere, daar is baie mense wat swaar kry, mense wat geestelik moeg is, mense wat emotioneel moeg is, visie moeg is, financieel moeg is, Heere. Heere, wil bidde vir jy spreef vir hulle sal kom help, en jy vir ons ook sal help om sensitief te wees, om uit te reik na mense wat hulp nodig het. Heere, help vir ons om seker te maak dat ons fondasie altyd reg is, dat ons fondasie in jy geanker sal wees, in jy woord. En Heere, maak het ook wat ons pad kom, en ons weet, die vloed kan kom, die reen kan kom, die wind kan kom, ons sal staande bly as ons op jy woord, ons fondasie bou, met jy ons rots is. Heere, ons is lief vir jy, ons weet jy het ons vreeslik baie lief. Dankie Vader, dat jy in die kruis gesterf het, dat jy het moontlik maak om, dat ons met jy versoen kan wees, Vader. En help vir ons om die evangelie uit te dra, waar ook ons gaan, dat ons jy diensknegte sal wees. Amen. Amen. Vrienden, baie dankie, jy is aan my ingeskakel, dit is my voorreg, dit is my plesier, om met jy te gaan gesels,
En ek gaan julle weer sien vorentoe. So kyk uit na ons livestream sessies. Woensdaande is ons Bybelstudie, sonoggende is dit ons dienste om 9:00, sonoggende om 6:00 is ons bidure en een keer maand worship aand en dan dinsdaande het ons die mega self vir die jong mense, tieners en studente op Zoom wat ons 'n kuier aand het. So kyk uit daarvoor en hou asbief die e-pos op vir alle nuwe kommunikasie of nuwe programme wat voorlê. Mag die Here jou seën en mag jy 'n lekker aand of dag verder hê. Tot ziens.